Ja, dit gaan 'n lang nag wees. En koud ook. Bring nog 'n stomp nader. Bethlehem se koe is nie 'n man se speelmaat nie. Daai skaap se neus is seker teen die tyd al mooi skoon of hoe jong? Hoop so. Die stof pak maar erg saam as hulle so in die stof vreet. Daar is hy. Toe, laat jy gaan. Is dit die een wat jy gaan soek het en die ander skape net in die veld gelos het nie? Nie baie slim nie, op wat sê ek alles? Ek dink, jy mis iets my man. Die een was verlore en ek het hom gevind. Hy is die een wat my die nodigste gehad het. Die ander was veilig. Jy weet, 'n goeie herder sal sy lewe aflê vir sy skape, want hulle behoort aan hom. En eendag sal God ook 'n herder stuur om ons te lei. Maak seker sin as jy so sê, maar as die Romeine jou nou hoor, lê hulle sommer jou lewe net hier af, net omdat hulle kan. Ja, ek wonder hoe lank moet ons nog staan onder die verdrukking van die vervlakste Romeine. Ons hoop en bid al so lank vir 'n verlosser. Wanneer gaan God na ons geroep luister? Die Messias se koms is miskien nader as wat ons dink. Hy sal kom en ons van die Romeine verlos. Ons moet net op God vertrou. Hy sal op sy tyd vir ons die uitkoms gee. Gooi die karos hierna toe. Moet maar probeer warm bly. In die vroeë môre, net so voor die son opkom, is dit altyd die koudste. Thank you.
Is ek nou vandag dood? Wat hoor ek soos soos engele wat sing? Dan is ek ook dood. Ek hoor dit ook. Ag Here, wees ons genadig. Wat klink so? Moenie bang wees nie, herders van Bethlehem. Ek bring vir julle goeie nuus wat groot blydskap vir almal inhou. Die verlosser, die Messias, die Here is vandag in Bethlehem gebore, die tuisdorp van Dawid. En dit is hoe julle hom sal herken. Julle sal 'n kindjie vind wat in 'n krib lê en in doeke toegedraai is. Thank you.
Ons gaan sekerlik sterwe, want ons het God se stem gehoor. Nee, ons gaan nie sterwe nie. Hy het dan gesê ons moet na Bethlehem gaan en 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is. Om ons moet dadelik gaan en nie langer versuim nie. Gaan julle so lank. Ek sal eers die skape versorg en kraal toeneem. Ek sal sommer julle sin saam neem. Hulle ken my stem en hulle sal my volg. Ek sluit so gauw moontlik by julle aan. Hierdie oomblik voel vir my heilig, my vriend. Diep binne my weet ek, hy gaan ons verlos van veel meer as die Romeine. Ek weet nog net nie mooi wat alles, verstaan nie die dinge nie. Tog weet ek, ons sal nog weet en eendag sal ons alles verstaan. Kom nou, maak gou. Ons moet by Bethlehem uitkom. Thank you.
Op sy skouers. Hy word genoem wonderbare raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. God se seun is die sigbare uitbeelding van die onsigbare God. Thank you.
Luister na julle vriende, God sien ons nie maar net as herders of maar net as timmermanne nie. Hy sien ons as sy kinders. Ons is deel van God se raadsplan. Ons leef in God se teenwoordigheid en waar God teenwoordig is, is liefde, genade, wysheid, vrede. Hy sal vir julle en vir ons almal die pad wys. Hy sal ons nooit alleen laat nie. Ek het die vreemde mense by die ooste op pad gekry. Hulle sê hulle volg 'n ster en die ster beweeg hierdie kant toe. Ek
Ek het self ook die ster gesien. Dis mirre. Hoekom sou hulle vir hom mirre bring? Mirre van alle dinge? Hoekom mirre? Hierdie gewaarwording, hierdie gevoel, hier diep binne in my. Nee, kan tog nie. Mirre word ook gebruik op lyke. Dood, begrafnis. Sou daar dan dood begrafnis vir die verlosser voorlê? Heere, gee my wysheid dat ek dit kan verstaan. Thank you.
ons ken die Here God nie, tog het hy wonderlike dinge aan ons openbaar. Die sterre beweeg, wat sy geskenke ons moet saambring, ek kan dit glad nie verklaar nie, maar skielik voor ons deel van julle, deur die geboorte van hierdie kindjie, hoe is dit moontlik? Meneer, u hoogheid, ach, ek weet ook nie hoe ek u moet noem nie, verskoon asseblief, ons is maar eenvoudige, ongeletterde skaapwagters. Ken maar net skaap en die natuur en jy is seker die slimste en geleerde mense op aarde. Dan seker lees en skryf en sterre kyk en alles. Miskien kan julle vir ons verduidelik waarom hierdie wonderlike kind so verneder word. Ek meen nou, kyk die stal. Dink net daaraan, 'n bloedjong ma, 'n pa wat daaraan gedink het om hom te verlaat, en niemand was bereid om vir hom 'n plekkie te gee om gebore te word. En nou, die stal, in doeke toegedraai, en hy lê in 'n vreedbak van diere. En keizer Augustus het eers sympatie gehad met 'n jong moeder wat op die punt was om geboorte te skenk nie. Na Bethlehem moes sy kom om kastig ingeskryf te word. Toch het engele uit die hemel sy geboorte aangekondig. 'N skare ontelbare engele het die hemelruim gevul. En julle bring goud soos vir 'n koning, wierook soos vir 'n priester, en myrre soos vir 'n begrafnis. Net julle God weet, en hom sou ek graag wou ken. Oh,
wyse manne uit die ooste. Moenie na Herodes teruggaan. Hy is van plan om die kindjie dood te maak. Gaan terug met 'n ompad en gaan vertel wat jy vandag beleef het. Steeds deel van sy vernedering. God van Israel, U moet die ware God wees. Maak dit ook vir ons moontlik om U te ken. Geringstes gebring. Engele het vir ons gesing,
wyse manne het met ons gepraat asof ons hulle gelykes is. Josef, die wetsonderhouer, het voor ons sy sonde bely om ons eenvoudige skaapherders. Die kindjie het voor waar alles kon verander, soos die wyse man gesê het. Ja, maar ons hoef nie alles te verstaan. Ons hoef nie alles uit te redeneer of te probeer verklaar nie. Nee, ons is nou hier, aan sy voete, en wat vandag vir ons gegee is, is genoeg. Oh,
Was die heilige nag werklik 'n stille nag? Kon engele onaangeraak toe kyk en net maar wag? 'N Deel van God weggeskeer na die aarde, nie gereken, nie erken volgens menslike standaarde. Voor geboorte reeds verneder, reeds verag, reeds verwerp. Kon God dit net toegooi met sy heilige serp? Was die heilige nag werklik 'n stille nag? In barensnood roep sy, o God, gee krag. Maar die deure klap toe, geen plek vir jou hier. Die koms van God seun moet julle maar op 'n ander plek vier. Sien hulle dan nie die ster, die Bethlehemster, net sigbaar vir herders en wyses van ver? Was die heilige nag werklik 'n stille nag? Die Herodes bevel en sy honende lag, maak dood die seuns, weg met moeders wat keer, maak seker die nuwe koning sal nooit regeer. Maar God lag vir sy hysterie, want sy seun word gekoester in ewigheidsmisterie. Was die heilige nag werklik 'n stille nag? Vlug na Egipte met julle kosbare vrag. Versteekel woestyn, versteekel sand en vlietende wind, sodat God se kinders eenmaal heilige vrede in sy stilte kan vind. Oh.
leef met sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, sal by elkeen van julle wees en vir altyd bly. Amen.